Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 1, die veldste oorlog van alle oorloë. Ons geheteks is in Openbaring 12 vers 7 tot 8. En daar het oorlog in die hemel gekom. Megal en sy engele het oorlog gevoer teen die draak en die draak en sy engele het oorlog gevoer en hulle kon nie oorwin nie en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir nog 'n les wat ons kan doen in U naam. Ek vra dat U dit op ons harte sal skryf en so sal seën met insig en wysheid. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 4de April. Ons Hoëpriester Wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, stel hom ook in staat om vir ons te bemiddel in die hemel. Ons opgestane Here is ons groot hoëpriester wat alles voorsien wat ons nodig het om gered te word en vir ewig in God se koninkryk te lewe. Hebreërs 4 vers 15 en 16 lees. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede so medelye kan hê nie, maar een wat in alle opsigte voorsoek is net soos ons maar sonder sonde laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind om op die regte tyd gehelp te word dan Hebreërs 7:25 lees daarom kan hy volk ook volkome red die wat deur hom tot God gaan omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree Om dit baie eenvoudig te stel, Jesus stel ons vir die heelal voor, as bekleed met sy geregtigheid, gered deur sy dood en verlos deur sy bloed. Alles wat ons moet weet, was hy. In Christus is daar geen veroordeling vir die sonde van ons verlede nie. In Christus is ons skuld weg en deur sy kragtige bemiddeling word die greep van sonde op ons lewens gebreek. Die kettinge wat ons bind word losgemaak en ons is vry. Johannes 17 vers 24 en 26 lees: Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat U my gegee het, omdat U my liefgehad het voor die grondlegging van die wêreld. Regverdige Vader, al het die wêreld U nie geken nie, tog het ek U geken. En hulle hier het erken dat U my gestuur het en ek het U naam aan hulle bekend gemaak en sal dit bekend maak sodat die liefde waarmee U my liefgehad het in hulle kan wees en ek in hulle. Mevrou White sê in die groot stryd van bladsy 501 en 502 die volgende: Nadat Christus die groot opoffering gegee het, het hy opgevaar en het hy die aanbidding van engele geweier totdat hy eers die versoek gerig het Vader ek wil dat waar ek is hulle wat u my gegee het ook saam met my sal wees soos in Johannes 17 vers 24 Tweedie antwoord met onuitspreeklike liefde en krag van die Vader se troon gekom al die engele van God moet hom aanbid soos ons lees in Hebreërs 1 vers 6 Daar was nie 'n vlek aan Jesus nie Ditsy vernedering beëindig word en opoffering voltooi is, is daar aan hom gegee 'n naam wat bo elke naam is. Jesus wil meer as enigiets anders hê dat ons by hom in die hemel moet wees. Die begeerte van sy hart, die rede vir sy dood en bemiddeling is om ons te red. Het jy 'n spesiale behoefte in jou lewe? Vertel dit aan Jesus. Waar daar smart is, bring hy vertroosting. Waar daar vrees is, bring hy vrede waar daar skuld is, bring hy vergifnis en waar waar daar swakheid is, bring hy krag. Kom ons bid saam. Ons gemeente, Vader, dankie dat ons op U kan vertrou. As ons Hoëpriester en Middelaar, dankie Here dat U voorsien aan elkeen van ons se behoeftes. Ek vra dat U met ons sal wees, dat U wil geskied in elkeen van ons se lewens. Dat ons ons oë sal oopmaak vir U en U boodskap ontvang elke dag. Help ons ook om ander mense na U toe te bring. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk seën.